2024 het gekom en gegaan. Dit was 'n baie deurmekaar jaar, dink ek, vir baie mense. Die wêreld is in 'n turmoil. Ons het baie keer ons eie turmoils innerlik gehad en jy het heel waarskynlik 'n klomp uitdagings gehad in die jaar wat verby is. Maar soos dit altyd gebeur aan die einde van die jaar, kyk ons vorentoe na 'n nuwe jaar en ons kyk met hoop vorentoe. 'n Lied wat sekere woorde in het wat vir ons baie beteken, is "Be the change you want to see in the world". En dit is my gebed vir jou in hierdie jaar wat kom. Wees jy die verskil. Maak die verskil wat jy in die wêreld wil sien deel van jou eie lewe, dat dit in jou lewe sal gebeur. En gebruik elke geleentheid om van hierdie jaar die heel beste jaar te maak tot sover. Mag jy 'n wonderlike 2025 beleef. Mag jy opwindende goed doen en mag jy nooit hoop verloor en fokus verloor nie. Geniet dit.